Goeiemôre. Baie dankie dat jy vanmôre inskakel en tyd maak om saam met die Here te wees. Of dit in die middag of in die aand is, maak nie saak nie. Maar ek dink dis wat 'n kind van die Here doen is om 'n bietjie tyd saam met God te spandeer. En vandag hierdie week wil ek met jou praat oor wat is geloof, wat is hoop en hoe om meer geloof te kry. So vat jou Bybel en blaai daar na Hebreërs 11 toe, Hebreërs 11 vers 1. Hy sê om te glo, en dis 'n baie bekende skrif, Hebreërs 11 vers 1. Hy sê om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Die Amplified sê, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. En hier is die nommer 1 belangrike ding, dat now faith is, nou geloof is, so dis present tense, dis nou, geloof is vir nou, die dinge wat ons hoop, so hoop is in die toekoms, hoop is vir dit wat ek graag wil hê. So hy sê, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Nou, jy hoop nie vir siekte nie, jy hoop nie vir armoede nie, jy hoop nie vir 'n ongeluk nie, jy hoop nie vir bad goed nie. Jy hoop vir sukses, jy hoop vir liefde, jy hoop vir welspoed. Jy hoop vir dat dit met jou goed mag gaan. So, dis waarvoor jy hoop, maar om daai hoop te kan hê, moet jy geloof hê. En sê ek het geloof, ek het nou geloof dat dit gaan werk. Ek het nou geloof dat die Here gaan voorsien. Ek het nou geloof dat God my gaan gesond maak. En weet jy, hoop is vir ons dinge wat jy nie het nie. Jy hoop vir goed wat jy nie het nie. Jy dalk nie nou genesing nie. Jy dalk nie nou finansies nie. Jy dalk nie nou vrede nie. Jy dalk nie nou 'n goeie werk nie. Jy dalk wat dit ook al mag wees. Maar jy hoop vir die goeie goed, maar jy het nou geloof. So ek het nou geloof. Geloof is vir nou. Nou sê mense vir my, ek hoop vir niks nie, want dan gaan ek nie teleurgesteld wees nie. Dan moet jy weet, jy het ook geen geloof nie. Waar 'n kind van die Here is iemand wat geloof het, wat nou geloof het vir die toekoms. En wat baie belangrik is, is dat geloof is nie vir gister nodig. Geloof het jy vir vandag nodig. Geloof het jy vir môre nodig, vir volgende week, vir volgende maand, is vir die toekoms vorentoe, vir dit wat jy hoop om dit te kan kry. So ek wil jou aanmoedig vandag, is om vandag te sê, Here, wat wil ek hê? En weet jy wat ervaar ek? Jy voel baie keer skuldig dat jy dinge wil hê. Ja, goed wil hê. Jy moet nie bang wees nie. Die Here wil vir jou dinge gee. Die Here wil vir jou goed gee. So jy kan ons hoop vir 'n ding en sê, Here, ek glo dat U dit vir my gaan gee. Here, ek glo dat ek dit gaan kry. Here, ek glo ek gaan suksesvol wees. Ek glo ek gaan gesond wees, want dis waarvoor jy hoop. En die Here het geen probleem daarmee nie. Hy wil vir jou dinge gee. So vandag moet jy kom en sê, Here, wat wil ek hê? Dis wat ek wil hê en ek het geloof in my hart dat ek dit sal kry. Want jy moet onthou, vers 6 sê 'n belangrike ding van God is dat as 'n mens nie geloof het, Hebreërs 11 vers 6, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. So dis baie keer is mense so bang, ja, maar is dit die regte ding? Weet jy, as jy regte geloof in jou hart het, sal God met jou praat en God sal jou op die regte pad sit. En God sal jou lei na in die regte pad het, en jy sal die regte ding doen. So al wat jy vandag moet sê, Here, ek wil geloof hê. Ek neem besluit, ek gaan geloof hê. So terwyl die musiek nou gaan speel, wil jy nie 'n oomblik net stil raak en sê, Here, dat hier in my hart, waarvoor hoop ek? Wat is hierdie dinge? En ek glo dat God dit vir my wil gee. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U geloof binne ons hart werk. Dankie dat U vir ons geloof gee en dat U die een is wat geloof werk hier binne in ons hart. En ek bid vir elkeen wat nou luister, dat hulle geloof sal groei, geloof sal bou en dat hulle bewus sal wees van die geloof van God binne hulle hart. In die naam van Jesus. Amen. Kom ons raak net stil daarvoor die Here.